Heilige Vader, baie dankie Here vir hierdie oggend en 'n geleentheid om U te aanbid. As nietige sondige wesens dat ons U heilige naam op ons lippe kan neem, ons lewens weer vanoggend in U hande kan plaas met die wete dat U ons beskerm, dat U ons versorg, dat U ons liefhet. Mag U nou met ons ontmoet en U Gees stuur om inderdaad ons te verkoop met U woord. Help ons om U woord te hoor en te verstaan en toe te pas in ons lewens. En seën ons saam wees, mag dit wees tot U eer. Is my gebed in Jesus naam. Amen. Goeiemôre aan elkeen van U. Ek hoop dat U 'n goeie week gehad het en dat U die koue van die winter en die donker van die load shedding oorleef het. Ek glo U het, en dis hoekom U hier sit, omdat U hier sit. Maar indien U nie 'n goeie week gehad het nie, mag U vanoggend versterk word, mag U inspirasie vind deur die Here se woord. En mag jy regtig waar met 'n goeie gees en 'n goeie gemoed hier vertrek later vandag. Ons wil graag hê dat hulle oorskakel na die tema toe. Daar kan jy sien wat ons tema is. En as jy kyk na die tema, donker ure tussen twyfel en redding, daar sien jy 'n nabootsing van Johannes die Doper in die tronk. Donker ure tussen twyfel en redding. En ek kan nie verseker, die tema het nie te doen met die load shedding nie, ons het nou 'n erge donker te beleef hierdie week, en het was nogal 'n uitdaging om by alles uit te kom, maar ja, kom ons gaan kyk na die skriftuur wat aanleiding gee tot hierdie tema. En dit sal wees Matteus 11. Ek wil u vra om saam met my te blaai na Matteus 11. Ons gaan van vers 2 tot vers 6. Gaan ons en ons gaan kyk spesifiek na hierdie gedeelte van Johannes die Doper. Matteus 11 vers 2 tot 6, kan jy saam met my lees, die donkerte wat Johannes die Doper beleef het daar in die tronk, dit is wat van toepassing is. Kom ons lees saam, Matteus 11 vers 2 en 3 lees as volg, hier is 'n vraag, en vers 4 tot 6 kom 'n antwoord. En Johannes het in die gevangenis gehoor van die werke van Christus, en twee van sy disippels gestuur en vir hom gesê, is U die een wat sou kom, of moet ons 'n ander een verwag? Hy vra hierdie vraag en dan kom die antwoord van Jesus af. Vers 4 tot 6, en Jesus het geantwoord en vir hulle gesê, gaan vertel aan Johannes wat julle hoor en sien. Blindes sien weer en krepeles loop, malaatses word gereinig en dowes hoor. Dooies word opgewek en aan armes word die evangelie verkondig. En salig is elkeen wat aan my nie aanstoot neem nie. 'N Snaakse antwoord wat ons in detail nog gaan kyk. Maar ter inleiding wil ek u vertel van 'n vliegtuig wat gekaap was in die Nuwe Afrikaans gehijack was. 13 Oktober 1977 is daar 'n vlug, 'n Duitse vlug, Lufthansa vlug 181 is op pad van 'n eiland net suid van Spanje, Palma de Mallorca. Is op pad, die vlugplan is Duitsland toe, na Frankfurt toe, min of meer 3 ure se vlug. Min het daardie passasiers geweet
dat binne 'n halfuur vanaf die vliegtuig opgestyg het, sou daar 'n kaping plaasvind. 86 passasiers en 5 lugbemanning of kajuitpersoneel is op pad Frankfurt toe en 'n halfuur in die lug. Toe spring daar 4 terroriste op, 2 mans en 2 vrouens. Ja, vrouens kan ook terroriste wees. Hulle spring op, verskree die passasiers, swaai pistole rond en dreig om die mense te skiet. Almal is in chaos. Mense skree, mense spring op, hulle jaag die passasiers na die agterkant van die vliegtuig. En hulle begin eise stel. Een van die terroriste, die hoofleier, gaan in die kajuit in, hy jaag die assistentvlieënier uit, en hy gaan neem plaas in die sitplek. En hy begin met 'n pistool teen die kop van die hoofvlieënier, vir hom verduidelik waarna toe hulle nou op pad is. Die kaart is 'n bietjie klein vir u om te lees en waar te neem. Ek wil net vinnig vir u min of meer 'n aanduiding gee van hoe die vlugpatroon verloop het. In die eerste plek kan u hierso sien, daar is hulle op pad na Frankfurt toe, daar is die vlugplan. Hulle is hierso by hierdie Spaanse eiland, hier waar die vliegtuig hier is. 'N halfuur in die lug begin hulle regs afwyk. Daar kan jy sien die vliegtuig kom na regs. Die eerste stop is daar in Italië by Rome. Daar moet hulle hervul en die terroriste stel hulle eise. Hulle eis dat die res van hulle terroriste maats in Duitsland en Turkye vrygelaat word, want wat gebeur het in 1972 was daar die Olimpiese Spele in Munich in Duitsland. En 11 Israeliese atlete was gevange geneem en later doodgeskiet. Hierdie terrorisme begin toe toeneem in Duitsland. En hulle vang van hierdie terroriste en sluit hulle op. En nou kom hierdie ouens en hulle eis dat daardie makkers van hulle vrygelaat word. Daarmee saam eis hulle 15 miljoen dollar. Dit was in 1977. 15 miljoen dollar. Dit is hulle eis. In Rome begin hierdie samesprekings oor en weer uit die vliegtuig, Duitsland toe ensovoorts. En daar is nie 'n vergelyk nie. Van Rome af gaan hulle verder en vlieg hulle daar na 'n eilandjie toe. Hier kan jy sien die vlug is op pad hier na Cyprus toe. Dis 'n eilandjie daar in die Middellandse See. Hulle vlieg na Cyprus toe. Daar hervul hulle en hulle styg op en nou kan jy sien al hierdie rooi kolletjies wat hier is waar die vliegtuig wou land. Dit is in Beirut in Libanon. Dit is in Damascus in Sirië. So gaan dit aan. Weier die regering om hulle te laat land. Dit is so ernstig dat die aanloopbane geblok word met voertuie. Daardie lande weier volstrek dat die vliegtuig land. Intussentyd word die brandstof al hoe minder. Met net 6 minute brandstof oor in daardie vliegtuig, land hulle op die ou einde, hier kan jy dit sien, hier land hulle in, gaan nou vir jy sê, in Bahrein, vergeet daai eilandjie se naam, in Bahrein. Toe daardie vliegtuig tot stilstand kom, is daar 3 minute brandstof oor in die vliegtuig. Die hele vliegtuig met passasiers en al sou geval het, die terroriste gee nie om nie. Daar land hulle in Bahrein, hulle hervul, en dit is nou al die tweede dag. Hulle die 13de opgestyg, dis nou al die 14de. Hulle moet hervul, daar is nie kos nie, daar is nie water nie, die badkamers moet skoongemaak word, ensovoorts. Maar dit word onder baie streng toesig gedoen van die terroriste. Vandaar styg hulle op en hulle gaan verder. En hulle vlieg, soos wat jy hier kan sien, na Dubai toe. En daar het hulle weer hervul, hulle oornag, hulle spandeer 'n hele nag daar en dit is samesprekings en hulle kom nêrens nie. Duitsland is besig om reëlings te tref om aan die eise te voldoen, alhoewel hulle nie wil nie, maar hulle besef daai passasiers se lewens
is in hulle hande. Na 'n hele paar ure se oornag vlieg hulle verder en daar kan jy sien daardie volgende land wil hulle nie toelaat nie, die volgende land wil hulle nie toelaat nie en op die einde van die dag kom hulle hier in Jemen waar hulle ook nie toegelaat word nie, maar as gevolg van die brandstof wat minder raak, sê die vlieënier vir hulle, ek moet land en hy land langs die aanloopbaan op die gras. In 'n mate word die vliegtuig beskadig, maar gelukkig nie so erg dat dit nie verder kan vlieg nie. Wat gebeur is, die hoofvlieënier word toegelaat om na buite te gaan en te kyk of die vliegtuig beskadig is. Hy maak die fout om met van die Jemense mense boodskappe vir hulle te skree. En toe hy terugklim in die vliegtuig, toe skiet hulle hom in die kop en hulle gooi hom uit. Nou is die assistent vlieënier oor, wat nie die hoofvlieënier is nie. Op hierdie stadium is dit nou al die 17de. Hulle is al 4 dae op die vliegtuig. Dis 'n nagmerrie vir daardie passasiers en vir die lugbemanning. En nou moet die assistent vlieënier verder vlieg en hulle besluit om verder te gaan. Hulle kon nog nie tot 'n vergelyk kom met dit wat hulle eis nie en hulle besluit die volgende dag, die 18de, sal hulle die vliegtuig opblaas met passasiers en al. Maar in hierdie tydperk vlieg hulle van Jemen na, jy kan nie sien die horing van Afrika, Somalië, Mogadishu, die hoofstad. Dis waar hulle uiteindelik land. En daar sit hulle 4 dae al in daardie vliegtuig en die tyd stap aan. En dit kom later daardie aand, ure soos wat dit aanloop, wat hulle nie besef nie, is dat daar is 'n reddingsplan alreeds in plek. En soos wat hulle gevlieg het van Dubai af, is daar 'n Duitse vliegtuig, Lufthansa vlug, wat nie herkenbaar is nie, agter hulle aan om 'n reddingspoging uit te voer, maar tot nou toe kon dit nog nie gebeur nie. En min weet hulle dat die aand van die 17de, 8:00 die aand, land daar 'n groep spesiale magte uit Duitsland, spesiaal opgelei vir hierdie omstandighede met die naam van GSG-9. Hulle land daar die aand, 8:00 op die aanloopbaan, sonder ligte, niemand weet van hulle nie. Hulle spring aan die werk, doen hulle beplanning, hulle sien die vliegtuig, hulle doen daai finale beplanning waar om in te gaan by die nooduitgange, gaan hulle ingaan, hulle is 6 groepe, hierdie ouens, soos wat ek sê, is hoogs opgelei. In hierdie omstandighede, daar kan jy sien 105 donker ure tussen twyfel en redding, dis waar hierdie passasiers sit. Weet nie of hulle ooit weer hulle families sal sien nie. Intussentyd werk hierdie reddingsspan, wat genoem word GSG-9. En dit staan vir Grenzschutzgruppe 9. 'N spesialistspan wat werk op teenterrorisme. 12:00 daardie aand, om en by 11:55. Die sperdatum is 3:00 daardie oggend, sal hulle die vliegtuig opblaas. 11:05 kom hierdie reddingsspan in die vliegtuig en binne 7 minute is die reddingstaak voltooi. Alle passasiers is gered en die 4 terroriste, 3 van hulle is dood, 1 is gewond. En alles is verby. En daar kan jy sien vryheid vir 90 gijselaars na 4.5 dae. In daardie donker ure wonder jy wat het deur daardie passasiers se koppe gegaan en daar is 'n boek geskryf met die naam van 100 Hours Between Fear and Hope. Een van die lugwaardinne het hierdie boek geskryf en die nagmerrie wat hulle beleef het. Ek het van hierdie verhaal te hore gekom want ek ken een van daardie GSG-9
soldate wat betrokke was by hierdie vlug se redding. Ek het hom ontmoet in Namibië hele paar jaar terug. Ek het 'n paar weke terug met hom gesels net om weer van die feite seker te maak. Hier kan jy sien, hier kom hulle uitgestap verlig na hierdie reddingspoging. Jy sien, hoe ek dit sien en vergelyk met ons lewe, is dat ons is hierdie passasiers op hierdie planeet en in hierdie wêreld. Ons is gekaap 6000 jaar gelede deur die hoofterroris, die Satan en sy bendes. Dit het alles begin met twyfel. Hy twyfel gesaai by Eva. Sy weet, God het gesê, julle sal sterf as julle van hierdie boom eet. En met 'n paar vragies wat hy gestel het, het hy twyfel gewek by haar, en op die einde van die dag, in Genesis 3 vers 4, haar oortuig om vir haar te sê, julle sal gewis nie sterwe nie, en sy het hom geglo. En dis waar ons sit, en hy het hierdie hele planeet gekaap, en ons is gijselaars op hierdie planeet, en soos wat daardie terroriste mense wild en wakker rond geklap het, en verskree het, en die hoofvleenier geskiet het, so gaan dit op ons planeet. Mense word gemanipuleer, geterroriseer en doodgemaak. Terwyl ons wag vir die reddingspoging om plaas te vind. Terwyl ons sit in donker ure tussen twyfel en redding. En wat doen ons daarmee? Dis die vraag. Wat doen ons daarmee? Feit van die saak is God se reddingsplan is aan die gang. 2000 jaar gelede het Jesus gekom, hy is gebore, dis deel van die verlossingsplan. Hy het opgegroei, hy het homself vir sy taak gekwalifiseer, hy het begin met sy reddingspoging, hy het verkondig wie hy is, hy het die wonderwerke gedoen, hy het gesterf aan die kruis, hy het opgevaar na die hemel, met 'n belofte, die verlossingsplan is nog nie klaar nie, ek kom weer om julle te kom haal. Glo ons dit of begin ons in hierdie omstandighede waar ons nou in lewe, begin ons twyfel in daardie boodskap? Want dis menslik, dis wat Johannes gedoen het. Hy het begin twyfel. Johannes sit in die tronk. Hy sit al 6 maande in die tronk. Onregverdiglik. Herodes het hom laat vang in die tronk gestop. En hy sit daar vir 6 maande in hierdie donkerte en hy wonder, waar is hierdie verlosser nou? Hoekom sit ek nog in hierdie tronk? Hoekom haal hy my nie uit nie? Ek werk toch vir hom. En baie keer kom hierdie twyfel ook in ons lewens, in die donker tye wat ons nou beleef. Waar is die Here dan? Wanneer wil hierdie reddingsplan nou tot 'n einde kom? Kyk na al die misdaad, al die korrupsie, al die goddeloosheid. Wanneer wil dit stop? En dan begin ons twyfel in hierdie plan. Kom ons gaan kyk na die vraag van Johannes. Kom ons kyk na die agtergrond van Johannes. Hoekom het hy dit gevra? Kom ons kleer dit bietjie in. En kom ons kyk na die antwoord wat die Here gee. En miskien is daar iets wat ek en u vandag kan neem om ons te help in ons donker ure van twyfel en onsekerheid. Ons gaan weer terug na die gedeelte, jy kan volg op die skerm of in die Bybel. Matteus 11 vers 2 en 3, hier kom die vraag, weer een keer. En Johannes het in die gevangenis gehoor van die werke van Christus en 2 van sy disciples gestuur en vir hom gesê, is u die een wat sou kom, of moet ons 'n ander een verwag? Kom ons kyk een bykie na Johannes' bediening. Kom ons kyk na die man wat hierdie vraag vra. Het is belangrik om dit te weet. Het is nie enige man wat hierdie vraag vra nie. Ons verwag van hom eindelijk om nie hierdie vraag te vra nie. Kom ons kyk. Johannes' bediening. In die eerste plek, hy is afgesonder in die woestijn vir volle toewijding aan Godse werk. Volle toewijding. Hy bly in die woestijn, hy onttrek homself van die plesiere, die gemak, die goddeloosheid van die wêreld. Hy bly in die woestyn, eenvoudig.
terwyl hy werk in die dorpe en in die stede en vooral by die rivier, by die Jordaanrivier waar hy die mense doop, bring hy 'n boodskap. In die tweede plek, sy lewe is gekenmerk deur uiterste selfbeheersing, eenvoudigheid en selfverloning. Hierdie selfbeheersing om daar alleen in 'n woestyn te sit. Mense dop te hou, hulle karakters te lees, dis wat ons lees in die kommentare, veral in die boek Koning van die Eeue, hoe hy mense bestudeer het, hoe hy die trant van daardie tyd se beskawing bestudeer het, om te kyk hoe goddeloos hulle raak, hoe hulle verval, en dan te gaan met 'n boodskap, en met 'n vermaning, en met 'n waarskuwing, om hulle te probeer ophef, om hulle te probeer red. Hy leef in eenvoudigheid, hy eet sprinkane en wilde heuning. Die sprinkane word verklaar as karobboompele in een van die boeke, of een van die kommentare wat 'n mens kan lees. Ek wil net tussen hakies sê, sprinkane is verklaar as rein om te eet. Ek sê dit maar net. As hy nog nie in daardie omstandigheid was van 'n oorlewingssituasie nie, waar ek was, en ek weet ons het dit geëet, dit is een van die bronne van voedsel in 'n woestyn. Ek noem dit maar net so vir interessantheid. Dis waarvan hy gelewe het. Eenvoudige leefstyl. In die derde plek, hy het 'n sterk karakter en is gevul met die Heilige Gees. En met hierdie karakter het hy Satan se versoekings weerstaan. Die Heilige Gees het Johannes gevul van voorgeboorte af. Dit lees ons in die woord. Hy was inderdaad 'n man van God en met die Heilige Gees alleen het hy die krag gehad om daardie versoekings te weerstaan. En dan met heilige ontzag en juigende gees het hy profeseë ondersoek en verkondig. Dis 'n belangrike punt hierdie. Hy het die profeseë van die verlede geken. Hy het die Ou Testament geken uit sy kop uit. En dis wat hy gebruik het as 'n verwysingsraamwerk om mense te help om te bekeer. En ons gaan net nou weer daarvan praat, dis 'n baie belangrike punt. Verder was hy onverskrokke, hy het mense gewaarsku om tot bekering te kom, hy het hulle tot bekering gemaan. Hy was nie bang om dit te doen nie. Die verdorwenheid het hy veroordeel en hy het sonde bestraf. Selfs koning Herodes het hy aangespreek in sy gesig en vir hom gesê, jy doen sonde, deur met jou broer se vrou Herodias 'n verhouding aan te hê. Natuurlik het Herodias en Herodes nie daarvan gehou nie, en dit was een van die redes hoekom Herodias 'n aksie teen hom gehad het en hom laat onthoof het. Verder het skares na hom gestroom om gedoop te word en baie het tot bekering gekom. Hy het 'n suksesvolle sending gehad. 'n Baie suksesvolle sending. Hy het die weg vir Jesus voorberei, hy het Jesus gedoop, en hy het die Messias aanvaar. Watter profeet kon sê dat hy Jesus gedoop het? Johannes was inderdaad, soos wat Jesus ook gesê het, die grootste van die profete. 'N ongelooflike belewenis wat hierdie man gehad het. Hy was die skakel tussen die Ou Testament bedeling en die Christelike bedeling, die Nuwe Testament bedeling. Hy was 'n ware mentor in woord en in daad. Dit wat hy verkondig het, het hy geleef met sy totale karakter. Streng, ferm en onverskrokke. Hy het geen kompromieë aangegaan wanneer hy mense vermaan het nie. Dis die karakter wat ons van praat. Hoekom het hy getwyfel? Ek lees vir die 'n paar gedeeltes uit Koning van die Eeue wat ek gebruik, baie dikwels gebruik as 'n kommentaar, natuurlik ander kommentare ook gebruik. Maar kom ons kyk, hierdie kleur vir ons die prentjie in. As jy saam met my lees, Johannes was aan 'n lewe van aktiewe arbeid gewoond en die duisternis en ledigheid in die tronk het swaar op hom gedruk. Toe week na week verbygaan sonder verandering, het hy neerslagtig geword en begin twyfel. Dit lees ons in Koning van die Eeue bladsy 214. Hierdie ledigheid het hy nie geken nie. Hy was aktief, hy het gewerk elke dag.
En nou sit hy vir 6 maande opgesluit in hierdie tronk. Niks om te doen nie. En dit begin aan hom vat. Die tweede gedeelte lees ons, maar hulle, dis nou Johannes se disippels, het gewonder, waarom hierdie nuwe leraar, as hy die Messias is, nie vinger verroer om Johannes te bevry nie. Hoe kon hy toelaat, dat sy getroue voorloper sy vryheid en dalk sy lewe ontneem moet word? Hierdie vrae het hulle uitwerking gehad. Twyfel wat andersins nooit sou ontstaan het nie, het by Johannes opgekom. Jy sien sy disippels, wat hy gehad het, het met hom gepraat oor hierdie omstandighede. En van hom gesê, die Messias wat jy van gepraat het, hy is daar buite besig, hy maak mense gezond, hy eet saam met mense, hy doen sy dinge, maar waar is hy nou? Jy het van hom gepraat, jy is sy voorloper, jy is sy disippel, maar het lyk of hy jou nie ken nie. Kan nie verstaan dat het 'n logiese gevolg is, dat Johannes met hierdie vrae en hierdie gesprekke begin twyfel. Dis belangrik om te besef, die gesprekke waarin ons betrokke raak, kan ons laat twyfel. Kom ons gaan aan om te lees verder, uit koning van die eeuwe, dit sê soos volg, soos die disciples van Jesus het Johannes die doper nie die aard van die koninkryk van Christus begryp nie. Hy verwag dat Jesus die troon van David sou bestuig, maar toe die heiland met verloop van tyd geen aanspraak op die koninklike gesag maak nie, het Johannes verward en onseker geraak. En ons moet die volgende paragraaf lees, dat hy kan verstaan wat hierdie gedeelte eintlik sê. Kom ons lees verder. En nou, uit die kerker het hy gewag, dat die leeu van Juda, die trots van die onderdrukker, dis Herodes, moet neerwerp en die arme en die roepende moet verlos. Maar Jesus was skynbaar tevrede om disippels om te versamel en die volk te genees en te leer. Hy het aan die tafels van tollenaars gesit, terwyl die juk van Rome elke dag swaarder op Israel druk. Terwyl Herodes en sy goddelose minares, Herodias, maak soos hulle wil. En die geroep van die armes en lydendes ten hemel styg. Kan nie verstaan hoekom hy twyfel? Hy soek redding uit hierdie praktiese en fisiese situasie. Is dit nie waar ons baie keer sit nie? In 'n land wat goddeloos geraak het, met leiers wat goddeloos is, korrup is, misdaad wat toeneem, dienste wat afneem. En hierdie dinge begin aan ons vat. Dit begin aan ons geloof vat. En ons vra baie keer hierdie vraag, maar Here, waar is hy dan? Hy het gesê, hy sal die hele tyd by ons wees. Hy sal keer dat hierdie vreemde dinge met ons gebeur. Dis die agtergrond van Johannes se twyfel. Al hierdie dinge was vir die woestynprofeet 'n onverstaanbare raaisel. Daar was ure wanneer die gefluister van duivels sy gees gefolter het en die skaduwee van 'n verskriklike vrees oor hom gekruip het. Kon dit wees dat die lang verwagte verlosser nog nie opgedaag het nie? En wat sou die boodskap wat hy self gedwing was om te gee dan beteken het? Johannes was bitter teleurgesteld in die resultaat van sy sending. Is ons nie partykeer teleurgesteld in die feit dat ons Christene is nie? Ons probeer dan so hard om die Here te gehoorsaam. Ons probeer so hard om te bly by sy voorskrifte. En te midde daarvan verval die wêreld nog steeds. En dit maak ons neerslagtig. En dan die laaste aanhaling uit koning van die eeuwe. Hy het verlang dat Christus regstreeks vir hom 'n woord sou hê. Die disippels is na Jesus met die boodskap, is u die een wat sou kom,
Of moet ons 'n ander een verwag? My vraag aan u vandag, sit jy vasgevang in donker ure van twyfel of bittere teleurstelling? Het daar soos met hierdie vlugplan wat op pad was Frankfurt toe en skielik 'n wending geneem het na regs? Het daar skielik 'n wending gekom in jou lewe as gevolg van gesondheid? Jy het jou reg gemaak om nog lank met jou gesondheid reg te kom. En skielik verander dit. Sit jy in die donkerte van teleurstelling deur 'n huwelik wat opbreek? En die seer en die pyn daarvan wat jy moet verwerk en wat jou vasdruk in 'n donker kerker, want jy het nie meer antwoorde nie. Dis dan, wanneer ons begin twyfel, maar waar is die Here dan? Ons het mos gebid dat hierdie huwelik moet werk. Sit jy dalk in daardie donker kerker van kinders of vriende wat teleurstel? Jy voel jy het alles gedoen wat jy moes. En skielik val dinge uit mekaar. En jy begin twyfel in jouself en in jou geloof en in jou kerk. En jy wonder, is dit die waarheid wat ek moes kry? Is dit die waarheid waar ek moet wees? Of is dit nie? Miskien is daar 'n ander waarheid. Miskien sit jy in hierdie donker kerker van 'n werk wat jy verloor het. Maar die Here sê hy sal sorg. Nou waar is hy dan nou? Want ek het my werk verloor. Of miskien nog erger, het jy 'n geliefde verloor in hierdie tyd van COVID. En jy wonder, maar waar is hierdie gedeelte wat ons vanoggend behandel het in die lesstudie van niks sal my ontbreek nie? Want soveel ontbreek my. En dit bring ons tot daardie punt waar ons werklik moet vasklou aan daardie laaste garing van geloof. Want ons wil begin twyfel. En waarheen gaan ons dan? Kom ons kyk na die antwoord van Jesus aan Johannes. Matteus 11 vers 4 tot 6 kom die antwoord. En Jesus het geantwoord en vir hulle gesê, gaan vertel aan Johannes wat julle hoor en sien. Blindes sien weer en krepeles loop, malaatses word gereinig en dowes hoor. Dooies word opgewek en aan die armes word die evangelie verkondig. En salig is elkeen wat aan my nie aanstoot neem nie. Met ander woorde, wat nie in my twyfel nie en wat nie my plan wantrou nie. Wat sê hierdie antwoord vir Johannes? Kan dit hom help om beter te voel? Kom ons ontleed dit. Kom ons ontleed dit. Waaroor gaan hierdie antwoord? Want dit is baie kort. Dis twee versies. In die eerste plek, hy stuur hulle om te getuig. Hy stuur Johannes se eie disippels terug na hom toe om te gaan getuig. Wat sê hy vir hulle? Gaan sê vir hom wat julle hoor en sien. Wat het hulle gehoor? Hulle hoor by al die mense in die omgewing van hierdie wonderlike profeet wat nou gekom het. Hulle hoor sy boodskappe, dit word oorgedra met gesag. Hy praat 'n waarheid wat hulle nie gehoor het van tevore nie. Saam met daardie waarhede is daar wonderwerke. Hulle sien dat hierdie nuwe profeet, hierdie Jesus, het krag. Hy het mag oor siekte, oor dood. En Jesus antwoord hulle nie die oggend toe hulle om dit vra nie. Die hele dag gaan verby, terwyl hy besig is met sy prediking, met sy werke,
En hulle beleef dit eersaans en hulle gaan terug na Johannes opgewonde as ooggetuies om vir hom te sê wat hulle hoor en wat hulle sien. Jesus verwys na sy wonderwerke en tekens wat dui op sy omgee en almag. Dis deel van sy reddingsplan. Dis hoe sy reddingsplan werk. Hy gee om en hy gebruik daar die krag van hom om die omgee te bewys. Dis 'n ander tipe reddingsplan as wat Johannes verwag het. Verder herinner Jesus aan Johannes aan Jesaja 35 vers 5 en 6. Baie belangrik. Ek het vir die voorheen gelees dat Johannes het die profesie bestudeer en Jesus vat hom na daardie gedeelte. Jesus vat hom na die Ou Testament, na die profeet Jesaja en ek wil vir die lees, Jesaja 35 wil ek vir die lees, dat u die kern, die waarde van hierdie boodskap werklik kan kry. Hoekom sê Jesus? Siekes word genees en dooies word opgewek en dowes hoor en blindes sien. Hoekom sê hy dit? Jesaja 35 lees ek vir die vers 5 en 6. 700 jaar voor hierdie gebeure voorspel Jesaja dit. Die opskrif in die ou vertaling sê die volgende: Grootheid en heerlikheid van die regering van die Messias. 700 jaar voor dit gebeur. In Johannes die Doper se tyd. Luister wat sê vers 5. Dan sal die oë van die blindes geopen en die ore van die dowes ontsluit word. Dan sal die lamme spring soos 'n takbok en die tong van die stomme sal jubel, want in die woestyn breek waters uit en strome in die wildernis. Jesus stuur die boodskap, Johannes, Die profete wat jy in glo en verkondig, het waar gepraat. Jou eie disippels vertel nou vir jou van die mense wat kan hoor, die dowes wat kan hoor, die blindes wat kan sien en die siekes wat genees word. Moenie twyfel nie. Kragtig, in hierdie boodskapie, in 'n paar verse, is daar soveel diepte, wat miskien net Johannes kon verstaan, nie eers sy disippels nie. Hierdie wonderwerke dui op genesing en versorging in plaas van verowering en oorheersing. Met ander woorde, in 'n aardse dimensie het Johannes gedink om verlos te word soos ons ook uit hierdie aardse verdrukking. Maar God werk in 'n heelal dimensie wat ons nie altyd verstaan nie. Hy het 'n radikaal ander plan. Terwyl Johannes verwag dat hy Herodes in een of ander kapingssituasie of aanval of wat ook al van die troon afskuif, sodat die volk onder hierdie Romeinse juk kan uitkom, gebeur dit nie, want hy maak siekes gesond, hy eet by die tollenaars en het lyk asof hy tevrede is daarmee dat Johannes in die tronk sit. Maar, belangrik, is dat Jesus vir hom in hierdie antwoord die gedeelte invul wat nie in Jesaja 35 was nie, en dit is, dooies word opgewek. Met ander woorde, miskien het daar die antwoord na Johannes gekom, al sal jy sterwe, sal jy weer opstaan. Wat 'n ongelooflike diepte in hierdie antwoord wat die Here vir Johannes stuur. Die wonderwerke dien as 'n bewys en bemoediging dat Jesus steeds in beheer is, al voel dit nie so nie. Nog altyd het God die wonderwerke gebruik om te getuig van hom, van sy krag en sy almag en dat hy in beheer is. Of dit nou was Israel van ouds in Egipte, het alles begin met die plaag waar God sy krag gedemonstreer het, waar hy vir sy volk oortuig het dat hy die ware God is, want Moses het vir hulle gevra, het vir God gevra, hoe sal hulle glo,
dat ek in u naam kom. En net daar het die wonderwerke begin, want God het vir hom gesê, gooi neer jou staf, en toe word het 'n slang. Daarna is hy terug na Egypte met die pla, om sy volk te oortuig en ook die Egiptenare te oortuig, wat baie moeiliker was, alhoewel van hulle natuurlik saam met die volk wel getrek het. Ander woorde, hierdie wonderwerke wat plaasvind, is daar om te bewys dat die Here nog in beheer is. En dan, ten laaste, sê Jesus, gelukkig is die mens wat nie aanstoot neem van my en van my plan nie, wat nie in my twyfel nie, sê die nuwe vertaling. En daarmee die boodskap aan Johannes, in hierdie vertwyfeling wat ons kan verstaan, om vir hom finaal te sê, Johannes, moenie twyfel nie. Jy het die profete as 'n bewys, jy het die wonderwerke as 'n bewys, jy het jou disippels wat nou vir jou kom sê wat hulle hoor en sien. Ek is nog in beheer. Bly glo. Jy sien, ons sit in hierdie donker ure tussen twyfel en redding. Ons redding is om die draai, maar menslik gesproke begin ons twyfel, want in die eerste plek Satan manipuleer en mislei nog steeds met al sy versoekings en al sy lokvalle wat hy vir ons stel en al sy situasies waarin hy ons dompel, ongevraagd. Partykeer is ons 'n slagoffer van 'n situasie wat ons glad nie wou gehad het nie. En die Satan is aanhoudend besig om te manipuleer en te mislei. In die tweede plek, Satan, dis die aard van sy karakter, is nog steeds besig om mense te terroriseer en te beseer. Net soos daardie kaping plaasgevind het met terroriste wat wil skiet, hulle het die vlenier geskiet, hulle klap mense, hulle stamp mense rond, precies dieselfde beleef ons nog steeds in ons lewens. En Job en Jesus is 'n voorbeeld. En Job het ons gesien, dit is die aard van die Satan. Dit is sy aard. Hy wil nog steeds bewys dat Jesus verkeerd is. En dat God onregverdig is. Met sy voorskrifte en met sy vlugplan wat hy vir ons gehad het, wil Satan nog steeds bewys dat dit verkeerd is. In die derde plek, hy hou ons gevange en oortuig ons dat die verkeerde wel reg is. Daar is so baie dinge in hierdie lewe, ook in kerke, maar ook in die algemene lewe. So baie dinge wat verkeerd is. Wat ons weet wat nie reg is nie. Maar ons kom onder die druk om dit so te aanvaar. En selfs binne die kerk word daar kompromieë aangegaan om ons te druk in 'n rigting wat die wêreld wil hê ons moet gaan. Maar Johannes wys vir ons met sy karakter dat hy het vasgestaan by die waarheid ongeag daarvan dat hy opgeëindig het onregverdiglik in 'n tronk. En 6 maande na dit was hy onthoof. Dit is die karakter wat gevra word van ons in hierdie tye. Ek wil vir u lees hierdie gedeelte. Ongelooflik wat Satan die Here versoek. Matteus 4 vers 6, waar Satan vir hom sê, as u die seun van God is, werp u self af, want daar is geskrywe, hy sal sy engele bevel gee aangaande u, en hulle sal u op die hande dra, sodat u nie miskien, hy sit die woordjie miskien in, sodat u nie miskien u voet teen 'n klip sal stamp nie. Kan u sien, weer eens, die woordjie om twyfel te bring, want hy is 'n kenner van die woord, en selfs in jou geloof, en in jou waarheid wat jy glo, sal hy kom met 'n miskien, net om jou te begin laat twyfel. In die vierde plek, Jesus en sy span engele
is professionele reddingsoperateurs, dit moet ons besef. Ons het hoeveel getuienis daarvan in die woord. Elisa, Daniel se vriende in die vier oond, Daniel in die leeuwkuil. Die Here is konstant besig met reddingspogings. Hoe die mens ook al opeindig as 'n slagoffer, is die Here daar om 'n uitkoms te bewerk. In die vyfde plek, Jesus voer sy reddingsplan uit met presiese stappe en tydsberekening. En waaraan ek dink as 'n voorbeeld hier is Joshua 6 vers 15. En ek dink aan die verhaal van Jericho. Dit is 'n radikaal ander plan. Daar is geen militaris wat sal dink daaraan om 'n stad in te neem bloot om net om hom rond te loop nie. Dit maak nie sin nie. Vir 6 dae loop julle eenmaal om die stad. En dan sit julle in wag. En die 7de dag, dan loop julle 7 keer om en julle skree. En toe val die mure in. 'N radikaal ander plan. Maar die feit van die saak is, daar is 'n reddingsplan. En die Here is besig daarmee, sy presiese stappe en tydsberekening is belangrik. Toe ek praat met hierdie persoon wat deel was van daardie GSG9 groep, is een van die punte wat hy genoem het, vir hulle as 'n spesialistgroep om suksesvol te kan wees, is tydsberekening. Jy moet op die sekonde, moet jy reg wees. En dis presies wat die Here doen. Die 6de punt, hy probeer sy plan uitvoer met die minimum verlies onder die passasiers. Dit is wat die Here probeer doen. Ek glo, u sal saam met my stem, as u 'n familielid op daardie gekaapte vliegtuig gehad het, en iemand kom en sê, man, weet u wat, dis net 4 terroriste, blaas die vliegtuig op en kry dit verby, sou u gesê het, wow, my familielede is daar. Ons soek die beste spesialistspan om daardie mense buite aksie te stel, want ons wil ons familielede red. Dis presies wat die Here doen. En hy gebruik al sy mag en krag om elkeen op hierdie planeet 'n kans te gee. Jy kan in daardie vliegtuig, kon jy opspring. En hulle sou jou skiet. Jy kon doen wat jy wil op daardie vliegtuig, maar ek kan jou waarborg, jy sal nie lewendig daar afgeklim het nie. Deur te hou by voorskrifte, selfbeheersing en selfdissipline en te vertrou op 'n reddingsplan wat in werking is, kom ons nou by die punt waar jy moet dit aanvaar of jy moet dit los. Maar die Here gee vir jou die plan, hy het dit uitgespel in sy woord. Ons weet daarvan. Dit is nou 'n kwessie van dit moet in die laaste sekondes tot 'n einde kom. En die Here wil nie hê ons moet daaraan twyfel nie. En daarom Johannes 3 vers 16 wat sê, want hy het sy enige gebore seun gestuur sodat elkeen wat in hom glo, die Here wil almal graag red. En dan die 7de punt, ons kan hom vertrou en ons moet wag en glo vir deurbraak op die regte tyd. En dis die moeilike deel. En ek dink aan Daniel 10 vers 12 waar Daniel gebid het, hy sit in die vertwyfeling van hierdie donkerte as 'n ou man, na 70 jaar van ballingskap, wag hy vir daardie uitkoms, wat nie kom nie. En in Daniel 9 gaan dit oor gebed, en hy dra sy volk aan die Here op en al hulle sondes, en hy self, wat 'n profeet was, en hy pleit tot die Here, en hier in Daniel 10, gaan hy op 'n vas, 'n 21 dae vas, want hy soek 'n antwoord. En weet hy, na 21 dae se vas, kom die engel by Daniel, en hy sê vir Daniel, van die eerste dag af, dat jy gebid het, dat jou woord tot ons gekom het, het ons jou gehoor. Van die eerste dag af, maar hoekom dan opdaag op dag 21? Die engel gee die rede, en hy sê dat die vors van Perse
die Satan en sy magte was teen my. En hulle was te sterk vir my. En Michael, die aartsengel, simboliseer Jesus, moes my kom help. En nou het ek gekom. Ek dink ons hare sal eendag regop staan as die Here vir ons wys wat se bose magte teen elkeen van ons in ons lewens om ons was om ons te vernietig en hoe die Here hulle teruggehou het. En partykeer moet ons wag want op die regte tyd sal die Here vir ons deurbreek. Om af te sluit is die vraag wat moet ons doen in die donker ure tussen twyfel en redding? Wat moet ons doen? En ek het dit opgesom vir u in 'n akroniem. Ek gebruik GSG9, soos hulle bekend staan, gebruik ek as 'n akroniem. Want dit is die antwoorde en die plan wat ek hier uit kry. Nommer 1, Jesus sê vir Johannes se disippels getuig. Getuig teenoor Johannes, getuig teenoor ander. Wat ons kan doen is, partykeer moet ons ook getuig teenoor onsself. Miskien moet ons vanmiddag stil raak iewers in die huis, alleen met God, en dink aan die wonderwerke wat hy al in jou lewe gedoen het, dat jy net weer kan besef hoe magtig en hoe goed is die Here. Want ons vergeet daarvan. En die Here het sy volk kwalik geneem, omdat hulle sy wonderwerke vergeet. Ek kan maar gaan lees in Psalm 78. Die Here wil hê ons moet onthou van daardie wonderwerke, daardie kragtige dade in ons lewens. Want dit kan ons ook gebruik om te getuig aan ander mense dat die Here in beheer is. En dat hy ons wel sal red. Die tweede is vir die S. Staan vas op sy beloftes en sy profetiese woord. Dis die boodskap wat aan Johannes gestuur was. Jesaja het die profetiese uitspraak gemaak. Hier beleef jy dit nou. En weet jy, ons het die profetiese boeke. Ek praat van die woord van die Here. Ons het die profetiese boeke en veral Openbaring en Daniël in hierdie tyd waarin ons lewe, wat ons moet bestudeer en waarin ons moet vashou. Want dit sal ons help om te verstaan die toestand en die situasie van hierdie gekaapte planeet waarop ons sit. En ons moet aanhoudend bid en hierdie beloftes van die Here deel maak van ons gebed. Want dit sal ons help om ons geloof te versterk en ons twyfel te laat verdwyn. In die derde plek, die tweede G, sien ek as die glo. Glo in die Here se reddingsplan en dat hy steeds in beheer is. Die reddingsplan het reeds begin en is eintlik al afgehandel met die kruis en die hemelvaart en die ondersoekende oordeel. Dis 'n kwessie van die Here moet kom om nou ons te kom haal. Ons is in die laaste sekondes van hierdie kaping. Ons mag nie nou moed opgee nie. Ons moet bly glo in hierdie reddingsplan. En dan die laaste een, die N, waarvoor die 9 staan, nooit luister na en oorgee aan die vyand se twyfelsaaiery nie. Want hy is elke dag besig in jou lewe om twyfel te saai. Hy probeer jou elke dag oortuig in jou omstandighede en die krisisse en uitdagings wat in jou lewe kom, om jou te oortuig dat die Here nie meer daar is nie en dat hy opgegee het op jou. Ons mag nie daaraan toegee nie. En ons moet vir mekaar bid dat ons die krag sal hê deur die Gees van die Here om nie toe te gee aan die twyfelsaaiery van Satan nie. Mag die Here elkeen van ons, vir my en u, deur sy Gees lei en versterk, dat ons nooit sal twyfel in sy woord en in sy waarheid en in sy verlossingsplan nie. Mag ons staande bly, al is dit net op ons knieë, totdat die Here kom. Amen. Heilige Vader, Here, baie dankie,
dat ons in ons donker ure tussen twyfel en redding na U kan gaan. En na U woord kan gaan. En na die situasie van Johannes die Doper kan gaan om hoop te put uit die antwoorde wat U vir hom gestuur het in Matteus 11. Stuur ons U Gees om ons gids te wees in hierdie donker tye, Here, dat ons U stem duidelik en hard sal hoor. En die vertwyfeling wat die Satan saai in ons lewens sal uitdryf. Gee ons die krag om vas te vertrou, terwyl ons voluit fokus op U soos Johannes die Doper, wagtend, Here, dat U sal kom om ons te red uit hierdie gekaapte wêreld, sodat ons vir ewig by U kan wees. Mag U Gees ons vul en vergesel op die laaste ure van hierdie planeet, voordat ons redding kom. Ons sien uit daarna, Here, om met U te ontmoet, en ons dankie daarvoor in die naam van Jesus. Amen.